In die Tonnel Sportnuus gaan ons na die golfbaan en dit is die Ryder Beker Mans spankompetisie beroepsgolf wat binnekort begin. 26 September begin dit. Vir 3 dae speel hulle tot 28 September en dit is by Bethpage Black in Amerika. Almal is in groot afwagting, al die golfondersteuners. Gebeur elke 2 jaar. Ja, 2 jaar terug was dit Europa wat hierdie toernooi gewen het of hierdie kompetisie gewen het. Hulle klop vir Amerika. Dit was in Rome gewees, 'n tuiswen. Baie moeilik om weg te wen en Europa probeer dit hierdie jaar regkry. Hulle het dit in vorige jare gedoen in Medina. Dit was die Miracle of Medina was dit genoem wat Europa laas in Amerika gewen het. Intimidasie altyd 'n groot faktor in hierdie kompetisie, ongelukkig. Dit is die skare wat gewoonlik in golf baie stil is, maar in hierdie kompetisie is hulle baie raserig en intimiderend en dit is Europa wat 'n plan het blykbaar. Dis die kaptein van Europa se span, Luke Donald, wat hy gebruik virtuele realiteit. Sit oorfone op die spelers en hulle sit geraas in hulle ore en maak na wat hulle moontlik te wagte kan wees met raserige Amerikaanse ondersteuners om gewoon te raak daaraan wanneer hulle speel in Amerika. So natuurlik sal ons moet kyk of daai virtuele realiteit gaan help vir Europa. Hulle het 'n sterk span, dit is Europa. Hulle het onder andere spelers soos Rory McIlroy en Tommy Fleetwood en John Rahm, om maar 'n paar te noem. En dan Amerika natuurlik spog met die wêreld se nommer 1 speler, dit is Scottie Scheffler en ook Bryson DeChambeau wat op LIV Golf speel wat ook in goeie vorm is. So dit gaan baie baie interessant wees. Almal maak reg vir hierdie Ryder Beker. So dit begin die 26ste September tot die 28ste September. Dis by Bethpage Black. Dit is die golfbaan daar in Amerika naby New York. Dit is sportnuus in die Tonnel.